Op 24 Junie 1995 het die Springboke die wêreld verras en die Rugby Wêreldbeker vir die eerste keer gewen. Dit was al eerste van 3 titels, hulle het dit ook in 2007 en verlede jaar 2019 in Japan gedoen. En daardie eerste sege op eie bodem sal altyd spesiaal bly. En een van die spanlede van daardie legendariese 1995 span sluit nou by my aan. Kobus Wiese, welkom. Dankie my maat, lekker om jou te gesels. Kobus, kom ons gaan terug. Die oggend van die 24ste, wat het deur jou kop gegaan? Jo, ek dink ek kan vir jou op 1000 verskillende maniere antwoord, want natuurlik speel emosies 'n baie groot rol. Dis die dag wat jy opstaan is die dag van 'n wêreldbekerfinaal, dis die dag wat elke rugby speler oor droom waarvoor hy oefen vir jare, opoffer, ensovoorts. Nie net jou eie verwagtinge, die span se verwagting, dat jy in 'n finaal kom en in 'n droomfinaal teen die ou vyand, die All Blacks, in jou eie tuisland, op 'n fantastiese stadion soos Ellis Park. Ons kon nie verbeter vra nie, 'n sonskyndag, volgepakte stadion, miljoene mense reg oor die wêreld, en dis 'n geleentheid, 'n ongelooflike geleentheid, maar gesamentlik met dit gaan natuurlik geweldige druk. So nou het jy in die finaal gekom, nou verwag jou ondersteuners en natuurlik jouself dat jy nie net in die finaal moet kom nie, maar ook die finaal moet wen teen die All Blacks wat die gunsteling was vir die Wêreldbeker. En natuurlik, jy ken die ou storie, hulle sê, dis as jy in die finaal kom en jy wen hom nie, dan is dit alles verniet. Dis soos om jou suster te soen, jy weet, dis 'n soen, maar niemand wil dit hê nie. Kobus, kom ons praat 'n bietjie na die aanloop na die eindstryd teen die All Blacks. Die openingswedstryd op Nieuweland teen die verdedigende wêreldkampioen, die geveg teen Kanada, die halfeindwedstryd in Durban waar amper afgestel was as gevolg van al die reënweer. Het dit 'n impak op die span enigsins gehad? Ja, dis 'n interessante punt, Jody, wat jy maak. Verseker, onthou, natuurlik moet jy talent hê, natuurlik moet jy die regte afwikkelingsspan hê, die regte patroon, jy moet baie dinge moet saam geflans word, en jy moet seker maak dat daai dinge wat jy saamflans die regte kombinasies is om by 'n finaal uit te kom, om 'n wêreldkampioen te word. Daar's so baie dinge, te veel om op te noem, maar daar was 'n oomblikke wat jy sopas genoem het in hierdie Wêreldbeker wat hierdie span se karakter help slyp en gewys het dat die span wel karakter het. Onthou, baie keer is dit nie net die fisieke oorlog wat jy moet wen in 'n Wêreldbeker, dis die sielkundige oorlog wat soms meer belangrik is. Kobus, nou ek weet jy of jy kan sien, ek het my Springbok missie aan, ek het 'n glasie rooiwyn ter viering van julle sege. Het julle destyds besef wat daardie sege vir Suid-Afrika die land beteken het? Ek het 'n rooiwyntjie, jy ook. Cheers, mater. Cheers. Het julle besef as 'n span wat daardie sege daardie Saterdagmiddag in Junie vir Suid-Afrika beteken het? Ek dink aanvanklik, as ou met die opbou na die Wêreldbeker kyk, en natuurlik het jy een ding in gedagte, jy oefen met die doel om te wen, bitter aan mense het ons 'n kans gegee. Ek dink nie omdat die ouens nie geglo die ware ondersteuners dat ons nie kan doen nie, maar omdat ons so lank in isolasie, sportisolasie, soos jy weet, ons het eintlik maar net 2 jaar voor daai Wêreldbeker toernooi werklik teruggekom, so ons het agtergeraak met oefentegnieke, met oefenmetodes, al die tipe van dinge het ons op daai stadium, ons is nie op wêreldgehalte vlak nie. En ek dink daarom het mense gesê, ja, as ons dan net goed doen in die Wêreldbeker, nie gepraat van by 'n uitsoewedstryd uitkom, dan sal hulle gelukkig wees as gevolg van wat ek sopas gesê het. Maar ons het met een doel geoefen, en ons geoefen om hierdie Wêreldbeker te wen. Ons het te veel opgeoffer, te hard gewerk om dit nie te doen. Ons het besef dis 'n geleentheid in ons eie land, maar ek dink dat dit eers vlam gevat toe ons voor daai eerste wedstryd wat jy vroeër genoem het teen die verdedigende wêreldkampioen, die Wallabies op Nieuweland. Kobus, ons kan nie van 1995 praat en nie Madiba se naam noem nie. Ons het opgehou skrammer gekyk, wat gaan aan? Hy sê toe eerstens vra hy om verskoning dat hy die oefening onderbreek, maar hy wil baie graag 'n halfuur saam met ons tee drink. En natuurlik, soos enige goeie vaste voorspeler betaam, sê ons onmiddellik ja, nee, tyd vir 'n breek en 'n toebroodjie saam met die president. En toe sit ons lekker met hom en gesels, maar dit was 'n ongelooflike uur wat hy by ons gekuier het. Hy was geweldig belangstelling uitgevra. Hoe voel ons? Wat dink ons is ons kanse? Hoe voel ons so Saterdag se wedstryd? En toe hy totsiens het gesê, hy wil nie op ons druk plaas nie, maar hy wil vir ons verseker dat die hele land ons ondersteun. En tweedens, dat dit vir ons baie belangrik is as 'n land dat ons goed doen in die Wêreldbeker. Sy verhouding met die span en spesifiek met François, en die boodskap wat François aan julle oorgedra het, wat was dit?
Ons het 'n baie goeie verhouding met hom opgebou. Hy was 'n mens met 'n baie skerp sin vir humor. Hy was baie gretig om meer te leer van rugby. Ons het nog 'n paar keer saam gekuier deur die Wêreldbeker en natuurlik daarna by sy huis het hy ons genooi. So ons het 'n baie goeie verhouding met hom opgebou en dis hoekom hy ook by die finaal opgedaag het. Dink ek omdat hy en jy weet self het op die veld gegaan met 'n Springbok trui aan, hy in die topkamer net voor ons opgedraf het dat hy vir ons kom elkeen 'n blad skud en hallo sê wat ons geweldig waardeer het, wat ook nie gereël was voor die tyd nie. Ons het nie daarvan geweet nie. Ons het 'n klop in die deur gehoor en ons was reg om te gaan vir hierdie ongelooflike wedstryd wat jy jou hele lewe lank voor oefen en wat jy oordroom. En hier staan hy in sy Springbok trui en hy sê hy's baie jammer hy onderbreek, hy wil elkeen se blad net skud. Hy het elkeen 'n woordjie gehad en gesê dis ons kans, ons moet dit nou gebruik. Kobus, al die faktore was daar, die Madiba Magic, die tuisveld voordeel, maar daar was 80 minute teen 'n sterk opponent, die All Blacks, die aardsfans soos jy gesê het. En dan was daar ook natuurlik die Jonah Lomu faktor, die jong 20-jarige vleuel. Was sy naam enigstens in julle voorbereiding genoem en wat was julle voorbereiding vir die hele span en nie net noodwendig Jonah Lomu nie? Dit klink nou dalk vir jou of dit nou opgemaakte stories, maar weet jy wat, ons het nie werklik gefokus op een individuele speler nie. Ons het elke opponent het ons respek vir gehad, ons het die All Blacks gerespekteer, maar ons is glad nie bang vir hulle nie. Ons het geweet, ons sal op ons beste moet wees, ons het geweet, ons het die skade agter ons het geweet, ons is 100% voorberei, ons kon nie beter voorberei, ons was 100% fiks, en ons was honger gewees, beslis honger gewees. Alhoewel die All Blacks was, op daai stadium sê ek weer eens, die gunstelingsspan, hulle was in topvorm in die Wêreldbeker, en miskien die feit dat ons deur 'n moeiliker opbou gegaan het, jy het vroeër genoem die wedstryd in Durban, die wedstryd in P, wat geweldige sielkundige tol geëis het, ons het met spelers op die veld te gaan wat beserings gedra het, maar die ouens wou nie een uitsit nie, hulle hierdie geleentheid, was honger vir hierdie geleentheid, en natuurlik weer eens, ek was mal oor op die All Blacks speel, en ek weet die All Blacks dieselfde, Sean Fitzpatrick het eendag my gesê by 'n funksie dat we as All Blacks do not regard ourselves as true All Blacks if we haven't played the Springboks. Dis so eenvoudig soos dit. Dit was nog altyd daai ongelooflike, as ek die Engelse woord kan gebruik, hate, love relationship, maar ons respekteer mekaar. Die All Blacks en die Springbokke het geweldige respek, alhoewel dit ongelooflik kompeterend is. Het julle enigstens beplan vir ekstra tyd? Man, ek wil vir jou sê ja, maar dit sal nie die waarheid wees nie. Ek dink, dis interessant dat jy dit nou opbring, maar as jy nou mooi gaan kyk na die wedstryd en dan sien dat die All Blacks na 80 minute het dinge nie vir hulle gewerk nie soos hulle dit wou beplan het nie, of beplan het nie soos hulle wou gehad het nie, en jy kon baie duidelik sien dat daar was paniek onder hulle, dinge het nie vir hulle gewerk nie, hulle kon nie teen ons 'n 3 druk nie, hulle wedstrydplan het nie gewerk nie, en in ons kringetjie was dit eintlik baie kalm, ons het mekaar net gesê, kom ons bly by ons wedstrydplan, ons bly doen wat ons moet doen, en min en wetende dat ons amper 100 minute gaan speel. En toe is dit nou amper naby aan die eindvlakkie, julle loop voor 15-12, en toe gee Ian Jones vir jou 'n facehou, Kobus, na al die jare sien ons dit, en jy het dit so gelos. Ek glo nie dit nie. Weet jy, Jody, jy ken of my, ek mag nou niks daaroor sê nie, ek sal later vir jou vertel. Nee, maar dit was nie, ek dink dit was 'n ding, dit was maar 'n ding met 'n lang pad gekom het, jy sal onthou Johan Leroux in Nieu-Seeland is huis toe gestuur toe, hulle nie vir hom genoeg kos gegee het in die hotel en toe knibbel hy 'n bietjie daar aan Sean Fitzpatrick se oor, en toe word hy nou geskort, en agter is altyd gesê dat ons sal eendag vir ons spanmaat dit opmaak, en ek dink hy was 'n bietjie stief behandel, en toe daar nou onder ons in die skram gebeur, die laaste skram, en dit is, maar dis deel van rugby, ek het nie, as geen harde gevoelens nie, geen kwade gevoelens nie, ons het na die tyd 'n lekker koue en saamgevat. Ek is te bang om te vra wat het vooraf gebeur. Ek sê eendag oor 'n glasie vertel. Ek hoor jou. Toe blaas die eindvlakkie nou, Kobus, julle is wêreldkampioene. Hoe het jou lewe sedert daardie 24 Junie 1995 verander, want dit is nou 25 jaar later as jy moet terugkyk? Ja, natuurlik, in Suid-Afrika, 'n land soos Suid-Afrika was sport in totaliteit 'n baie groot gewig dra vir die nasie. Ons is 'n sportmal nasie. Baie keer is ons, en dis hoekom ons so min verskil van die Kiwis, dat die hele siege van die volk word half bepaal deur hulle nasionale spanne, hoe hulle vaar. En as 'n nasionale sportspan, het sy sokker, rugby, cricket, netbal, maak nie saak nie, goed doen, dan lig dit so half die siege van 'n volk. En dis dieselfde. Ons het gesien, dit was ongelooflike, jy weet self, dit was vir weke daarna apartheid, die positiwiteit
hoe mense in die strate gedans het mekaar omhels, en ons het nou weer na die afgelope Wêreldbeker die van ons huidige Springbokspan gesien. So sport het die vermoë om mense hulle probleme te laat vergeet, om mense dat hulle mekaar omhels, hulle verskille bylê en net handvat en bly wees saam. So ek hoop regtig dat sulke sportgeleenthede dat politici kan leer daai en sê, maar kan ons nie dieselfde doen nie? As ouens op 'n sportveld dit kan doen, dan kan ons mos dieselfde doen om mense bymekaar te bring. En vir jou persoonlik, hoe het jou lewe verander? Ja, en natuurlik as jy vir jou land speel, is jou lewe in elk geval nooit weer dieselfde nie, maar ek het nie probleem daarmee. Ek kan nooit myself anders gesien as 'n normale mens nie. Ek is net bevoorreg om miskien 'n talente gekry het vir iets en ek het was op die regte tyd op 'n regte plek saam met 'n groep spelers wat ek al die krediet voor gee. En die ouens teen wie ek gespeel het die jare gee ek al die krediet voor. Van my beste vriende vandag is oponente. En dis die wonderlike spel net van rugby, die van sport, wat het vir jou leer van die lewe daar buite. En ek dink ja, dat jy die res van jou lewe is daar 'n spesiale plek, seker in die son. Ek sê met groot dankbaarheid en mense is ook dankbaar daarvoor dat ons die Wêreldbeker gewen het, wat ek ewig dankbaar sou wees toe die sport, toe die groene goud trui en die ondersteuning, die ondersteuners daar buite in Suid-Afrika wat wonderlik is. En ek dink ons besef het maar weer elke dag dat ons was op 'n moeilike tyd in ons geskiedenis bevoorreg om deel te wees van iets wat gelukkig vir ons ten goeie was en vir 'n oomblik het dit die mense van al hulle probleme laat vergeet en ons het mense mekaar omhels, hande gevat en was bly om almal Suid-Afrikaners te wees. 2019 was 'n moeilike jaar vir julle span. James Enchester het die land gekroet. Ruben is weg, Joost is weg, Kitch Christie is weg. Wat beplan julle as 'n span van jaar en wat het daardie spesifieke spanlede vir julle beteken? Ja, dis 'n groot hartseer. Ek dink dit is totaal soos enige vroeë dood is maar ontydig en onbeplan. Maar dit is ons uit ons hande uit ongelukkig, maar hulle is elke dag saam met ons. Daar's geen twyfel nie. Ons het ook môre het ons so 'n sessie soos ek en jy nou weet waar die span net 'n glasie gaan lig op elkeen van ons broers wat nie hier is nie. Want ons glo hulle is saam met ons en uit dankbaarheid dat ons vir altyd 'n familie sal wees. Kobus Wiese, baie dankie vir jou bydrae aan Suid-Afrika, dat jy deel was van die span wat die eerste Wêreldbeker, eerste van 3 vir ons versorg het. En alles van die beste en sterkte aan jou en die span en hou aan by die goeie werk wat jy doen. Cheers my maat. Selfs my Pelly, dankie vir jou gesels, dankie vir jou gasvryheid, lekker dag. Cheers.